Goeiemôre broers en susters. Almal van u baie welkom in die huis van die Here vanoggend. Ons glo dat die Here deur sy gees vanoggend in die hart en in die lewe gaan werk. Broers en susters, net 'n paar sake wat ek onder die aandag wil bring. En dat ek net eers begin deur te hoor wie verjaar in die komende week. Iemand wat verjaar? Ja, sê Tannie Cora verjaar. Tannie Cora, baie geluk. En hierso is baie geluk oom. Daar sê. Waar is Tannie Cora nou? Tannie het gesê, Tannie verjaar ook. Tannie, baie geluk oom. Verjaar jy ook? Baie geluk oom. Daar sê. Nog iemand, broers en susters? Is Frans verjaar ook? Frans, baie geluk hoor. Reg, dan, broers en susters, daar's Kleuterkerk. As daar kleuters is wat Kleuterkerk wil gaan bywoon, dit is hier achter, is die Kleuterkerk, as daar kleuters is wat dit graag wil bywoon. Dan, broers en susters, as jy in die banke waar jy sit, is daar so blaadjie voor jy, daar is 'n potlood ook, en die gedagte is daar as daar adresverandering of nuwe intrekkers is, dat jy dit vir ons asseblief sal invul, vul dit vir ons, sit dit sommer weer in die sakkie daar voor jou. Daar is 'n potlood om dit in te vul, en dan is daar ook, wat is jou ervaring van ons erediens, laat ons 'n bietjie hoor wat dink mense van ons erediensde, en dan is daar ook enige voorstelle, en dan ook belangrik, broers en susters, as, vooral waarmee ons tans bezig is in die gemeente, gebedsversoeke, as daar iets is waarvoor jy graag wil hê, ons moet bid, ons saam met jou bid, ons gaan vanoggend ook 'n bietjie praat oor hierdie tema van ons bid saam, skryf het asseblief neer en dan gaan ons, dan bid ons ook saam met mekaar in die gemeente. Vul het in, sit het maar net voor, ons gaan in die week sal ons dit uithaal en dan het lees wat u nou neergeskryf het vir ons. Dan broers en susters, is het nou volgende week, is het nou Vadersdag, maar die skool is sluit die week en daarom die kinders nou vandag vir ons as paas elkeen iets gegee, baie dankie julle kinders. Iemand het nou gesê, hulle was daar in die konsistorie, toe is iemand, hy was nou kwaad vanoggend, want hy het nou gedink, vandag is Vadersdag, toe hy nou die dingetjie kry, en hy sy vrou niks vir hom gegee nie. So as jy paas en jy niks kry vanoggend nie, volgende week kom jy 1% van die ma en die kinders af, maar vir vandag kry jy ietsie van die kinders van die gemeente af. Baie dankie daarvoor ook, en een dankie ook vir die paas, vir dit wat julle doen vir die kinders. Broers en susters, dan het ons na die vergadering, na ons erediens, ons het nou die afgelope paar weke het ons vertel van hierdie plekkie in die achterkant, uit die Vaderse hand, ons plek waar ons kos by mekaar maak, klere by mekaar maak vir mense in nood, en na die tyd het ons maar mense wat wil saam deel, klompie mense het nou gesê, ons wil ook deel in dit wat die kerk hiermee bezig is, kom na die tyd, jy sê achter in die kapel, dat ons net 'n paar gedagtes met mekaar deel, oor die Vaderse hand, en daarom kom asseblief, kom dink saam, kom praat saam, kom neem deel ook dit waarmee die gemeente bezig is, en dan, broers en susters, daarmee saam is nie ook die komberse hier so voor en truie, dis deel van ons word warm project, ons beplan om, ek dink as het gesê, die einde juni, wil ons komberse en warm kleren gaan uitdeel in die gemeenskap van mense op straat. So volgende week, as jy kom, bring asseblief 'n kombers daar wat jy al lankal uitgegooi het, of daai trui, ek meen, baie van ons het 10 truie daar in die kas, man, bring my een en bring hom saam, en dan is dit ons deel van hoe ons ook vir mense omgee in ons gemeenskap. Broers en susters,
dis ons afkondigings. O ja, die laaste ding wat ek net onder die aandag wil bring, ons het vanmiddag, het ons 5:00, het ons een gesprek hier by die kerk, ons noem het een visionaire gesprek, waar ons net weer, ook weer wil saam dink oor die toekomst van die gemeente, en as jy wil saam kom dink, saam praat, kom insig te lewer, kom asseblief, kom 5:00, kom praat saam, ons het net ook vir mekaar gesê, 6:00 wil ons by die huis wees. Jy kan nie in die winter nog, ek wil amper sê, in die koue hier so nog, by die, wil rondhang buitenkant nie. Daarom, het gaan nie lang wees nie, maar kom neem deel in gedagtes oor die toekomst van die gemeente. Broers en sisters, dit is ons afkondigings vir vanoggend. Nou, verlede sondag was dit Pinkster sondag gewees. Was verlede sondag Pinkster sondag en nou lees ek die afgelope tyd klomp mense vooral in verskillende gemeentes wat hulle skryf oor dat Pinkster dink mense aan die werking van die Heilige Gees. En is die Heilige Gees, broers en susters, wat in my en jou hart werk dat ons kan glo. As dit nie vir die Heilige Gees is nie, dan sal ek en jy nie kan glo nie. Dis die Heilige Gees wat Jesus se liefde vir my 'n werklikheid maak hier binnekant vir my. En daarom is dit dan ook, word daar baie geskryf, dat dit die tyd is waar die kerk ook weer moet saam bid. Ons moet saam bid as gelowiges vir die Heilige Gees, dat hierdie die lewe van die Heilige Gees, die lewe van Jesus, weer 'n werklikheid kan word in ons lewens. En dat ons meer en meer weer kan leef soos Jesus. En daarom is ons, as ons nou vanoggend stil word, kom ons bid, ons as gemeente, kom ons bid saam, vir nuwe lewe van die Heilige Gees. So kom ons word net vir 'n oomblik stil, dan bid ons saam, en direk daarna gaan ons sing, kom o Skepper Gees, kom in al die volheid, en ons gaan soms so bly sit, terwyl ons dit staan, en daarna gaan ons staan, en dan gaan ek die foto met die seën uitspreek. Thank you.
Dis Jesus se laaste woorde, gaan dan na al die nasies en maak mense my disippels en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Gemeente, genade en vrede vir u van God ons Vader, van Jesus die Here en van die Gees wat in ons is. Amen. Ons gaan nou drie liedere saam sing, waarna u gaan bly staan, want ek net iets wil sê, die drie liedere wat ons nou gaan saam sing, broers en susters, dis eerste ene is een ou bekende, ons gaan hom 'n bietjie probeer, loof hom met die tromme, loof hom met die hart, en waar ons sê, alles wat asem het, moet die Here loof en prys, direct daarna, gesang 212, loof die Here is goed, loof sy heilige naam, laat alles in die groot deel al die Here loof, en dan gesang 179, Vader, u beheer my lewe, Seun, u beheer my lewe, en Jesus, ag en Heilige Gees, u beheer my lewe. Dan bly u staan, wat ons net ietsie met mekaar moet deel. Thank you.
Reg, broers en susters, dis vandag drie eenheid sondag, waar die kerk die goddelike drie eenheid vier. En dis wat ons ook dan hier uitbeeld, die goddelike drie eenheid. Kom ons bely saam ons geloof in die drie enige God, waarna ons saam sing gesang 450 Vader, Seun en Heilige Gees. Ek glo God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. En sisters, ons skriflesing kom vanoggend uit 1 Timoteus 2 uit. Ons gaan nou van lees vers 1 tot en met vers 7. Maar voor ons lees, kom ons bid saam. Skus, voordat ek gaan bid, al die kleuters, as daar nog kleuters is wat kleuterkerk toe wil gaan. Kleuters, ons kleuterkerk as julle wil gaan. Kom ons buig die hoofde, dan bid ons saam. Here, dankie dat u hier is, nie omdat ons so sê nie, maar omdat u so sê, Goddelike drie eenheid, Vader, Seun, Heilige Gees, ons verstaan min, ons hou net vas in geloof. Here, ons bid, dat u, deur u gees, aan die woord sal kom vanoggend, dat u lewendig sal word deur dit wat ons met mekaar deel. Werk in ons harte, Here. In Jesus naam. Amen. In Timoteus 2 vers 7, 1 tot 7, onderrig oor die gebed. Ek dring daarop aan, dat daar in eerste plek met smeking, voorbidding
en danksegging gebid moet word vir alle mense, vir die wat regeer en vir almal wat gesag uitoefen, sodat ons 'n rustige en stil lewe kan lei in volkome toewyding aan God en alle eerbaarheid. So is dit goed en aanneemlik vir God ons verloser, wat wil hê dat alle mense gered word en tot kennis van die waarheid kom. Daar's immers net een God en daar's net een middelaar tussen God en die mense, die mens Christus Jesus, wat homself as 'n losprys vir almal gegee het. Dit was op die bestemde tyd die bewys van die bedoeling van God. Met die oog hierop is ek aangestel as prediker en apostel, as 'n leraar om die heidenasies te onderrig in die boodskap van die geloof en die waarheid. Ek praat die waarheid, ek lieg nie. Tot sover het die woord van die Here, gelukkig elkeen wat die woord hoor, dit inneem en sy lewe daarvolgens inrig. Broers en susters, ons tema vir vanoggend is ek bid vir jou. Ek bid vir jou. Jy sê, hoeveel keer sê ons nie daai woorde nie? Ek het my werk verloor. Iemand anders sê, ek bid vir jou. Dit gaan nie goed in ons huwelik nie. Ek bid vir jou. Ek is siek. Ek bid vir jou. Liefes, daar is nou eens 'n foto van die bulle. Net hoor, wie van u is nou bulle ondersteuners hierso? Hande op. Ok, laat ek sien wie is die stommers ouens hierso. Ok, nie, dat lyk nie mees. Maar die rest is allemaal leeuws, so ek, hier is baie leeuws as ek so kyk. Nou broers en susters, ek het nou 'n waagstuk aangegaan met vanoggendse preek, want ek het in hierdie week, ek het die preek al in die week geskryf, en ek het geweet, die bulle gaan vrydag aand wen, en die stommers gaan so gister gewen het, en toe hulle amper verloor, toe dog ek, nou gaan ek my preek moet verander. Maar die van die wat nou gekyk het, sal nou weet, saterdag, volgende saterdag, dan speel die bulle en die stommers en die United rugby kampioenskap nou teen mekaar. En nou doen die ouens dit mos. Ek het nou gister die skole rugby ook gekyk. Voor die ouens nou rugby speel, dan kom hulle eers so in 'n groepie by mekaar en dan bid hulle. Tot waarvoor bid hulle? Ons tema is, waarmee ons nou besig is mos in die gemeente, is gebed. So waarvoor bid die ouens as hulle nou rugby gaan speel? Waarskynlik bid hulle dat ouens nie seer kry nie. Dalk bid hulle dat dit net 'n lekker game gaan wees hierdie, ons dit gaan net geniet. Maar sekerlik bid hulle tog dat hulle moet wen. Maak toch maar net sin. So nou het ons hier die bulle en die stommers, hulle gaan te mekaar speel en die bulle ouens bid en hulle bid dat hulle moet wen. En die stommers bid en hulle bid dat hulle moet wen. En kom ons sê nou die bulle gaan wen. Ek dink nie hulle gaan wen nie, ek dink die stommers gaan wen, maar sê maar nou net die bulle wen. Is die Here nou aan die kant van die bulle? Of is dit omdat die bul ouens nou dalk beter gebid het, dat hulle nou gaan gewen het? Of is dit dalk omdat meer mense saam met hulle gebid het, dat hulle dalk gewen het? Maar nou raak die ding nog 'n bietjie gecompliseerd. Ek bedoel, ons almal weet, daar is 'n oorlog in die Oekraïne aan die gang. Ons weet het, want ons voel het aan die petrolprys wat elke maand styg. En dan broers en susters, met hierdie oorlog daar in die Oekraïne, daar is Christene in Oekraïne wat bid, en daar is Christene in Rusland wat bid. Almal bid, en wie se kant is die Here? Is dit die ouens wat die meeste bid, wat is die Here aan hulle kant, of is die Here in die ouens se kant wat die sterkste geloof het, wat die meeste vertroue het?
is een foto van oom Jan. Oom Jan is daar in die hospitaal. Overal bid mense voor hom. Dis Matthew, hy is op al wat een gebedslysie is. Van hier in Nelspruit tot sommige in die Noordpool. Overal in die wereld is hy op al wat een gebedslysie is. Allemaal bid voor oom Jan. En dan skryf ons, die skrywer van ons tekstgedeelte, vers 1, gebruik hy die woord mesolavisie. En die woord mesolavisie is om, in Engels is om te intercession, is om voorbeding te doen, is om in te tree vir iemand anders te. En dan begin hierdie gedeelte vers 1 met die woord proton. Dit is, ek dring daarop aan, dit is een ernstige oproep. Samper sê, jy sê, manne, vrouwe, jylle moet vir mekaar intree, dit is ernstig hierdie, jylle moet vir mekaar intree. Dan weet jy, as ons kyk na die Oud Testament, broers en sisters, dan sien ons, hierdie is nie een nieuwe ding nie. Gaan kyk een bykie in die Oud Testament, dis nie vreemd nie, ons lees van Abraham, wat vir Sodom en Gomorra ingetree het, ons hoor van Moses, op die berg, wat hy vir die volk intree, ons hoor van die priesters, wat vir die volk intree vir hulle sondes, ons hoor van die profete wat intree, en dan hoor ons ook, van God, wat van plan verander het. Nou, ek meen daar in Sodom en Gomorra, dan kom Abraham en sê, Here, as daar net 50 mense is wat regverdig is, Here, sal u die plan los om vir Sodom en Gomorra nie te vernietig? En sê, Here, ja. En dan rukkie later, en sê, Here, wacht, sê maar 45, en sê, Here, ja. En sê, en op een stel, en sê, 40. En elke keer sê, Here, ja. Dan broers en sisters, dit ons moet raak hoor. God is God. Dis wat die skrywer van hierdie stuk ook vir ons wil sê, vir Timoteus wil sê, daar is net een God. En hier is dit baie belangrik vir hierdie gemeente daar in Efese, want Timoteus is een jong dominee daar in Efese, en daar in Efese, daar is twee groot goed. Die een is die keizer. Op daai stadium is die keizer gesien as 'n god. Die keizer is gesien as iemand wat God verteenwoordig. Maar daar is nog iets, Afrodite, dit is die groot afgod in Efese. Dan kom sê die skrywer, vrou jonge Timoteus, weet jy wat, daar is net een God. En is hier een God, wat luister. Hy is anders as die afgode. Hierdie God is rarig en hy luister rarig. Hy is nie soos die keizer nie, hy is nie soos Afrodite nie. So hy hoor, hy luister. Ok, beteken dit nou, hoe meer mense nou na hom toe kom, hoe groter is die kans dat ons gaan kry waarvoor ons vra. Broers en sisters, as dit die geval is, nee. As dit die geval is, is God nog in beheer van die uitkoms? Is God nog God in so'n situasie? Sit ons nie daar met die situasie van, hoe meer handtekeninge ek kry, hoe meer is die kans dat ek die uitkoms kan beheer nie? Ek moet net genoeg WhatsApps uitstuur, en ons, ek sal dit reg kry om te kry wat ek wil hê, moet gebeur. So ek bepaal mos die uitkomst, is dit nie waar nie? Of, ons sê dit baie keer vir mense, man, jy moet net meer glo. Jy sê, jylle glo nie hard genoeg nie.
En baie keer dan sê mense, maar wat ding moet ek doen? Ek moet net meer glo, maar ek glo. Jy moet net meer bid, jy moet net meer Bybel lees. En dan sê ek myself, maar vraag ek waarom ek lees Bybel en ek bid en ek vra ernstig. So as ek nou moet net meer glo, ek weet ook nie wat moet ek doen om meer te glo nie, maar bepaal ek dan nie die uitkomst nie. Kom ons sê dit vir maar, ja, ons het een God, en hy is rarig, en hy luister rarig, en ja, hy gryp in, ons hoor dit in sy woord, hy gryp in, maar hier is die ding, broers en sisters, ek en jy kan God nie manipuleer nie, ek en jy kan God nie manipuleer met getalle, of moet oulik ons bid nie, ok, nou so kan ons sê, maar hoekom moet ons dan nog vir mekaar bid? Hoekom moet ons dan vir mekaar oproep om vir oom Jan, wat in die hospitaal hier, te bid? As ons skrywer van hierdie gedeelte, as hy nou hierdie vers 5 sê, weet julle, daar is net een God, dan is het skielik asof hy as hy een foto van Jesus skielik sien. Een foto van Jesus. As een God. Ook, is een foto van Jesus. En dan moet hy eerst vir die mense vertel, hoe pas Jesus in hierdie prentjie van God in? En dan sê, van gaan hy verder met vers 5. Daar is net een God, daar is net een middelaar tussen God en die mens Christus Jesus. As hy oor Jesus, as hy die foto van Jesus sien, is asof hy die prentjie van bid vir mekaar, asof dit skielik vir ons begin duidelik word. Want as drie dinge wat na vore kom, as hy hierdie prentjie van Jesus raak sien. Nummer 1. Ons het net of mekaar gesê, die keizer is gesien as 'n God. Die keizer is gesien as 'n middelaar tussen God en mense. As die ene wat God verteenwoordig by die mense. Dan sê, hoor ons die skrywer sê, nee, dit is nie die keizer nie. Ons middelaar is Jesus. Daar is een gaping tussen God en mense, en die gaping, net God kan die gaping oorbrug. Mense kan dit nie oorbrug nie. En God het homself kom gee, om die gaping toe te maak. Hy het sy seun Jesus kom gee. God het die beste wat daar is kom gee. Hy het homself kom gee vir mense. En daarom, omdat God die beste wat daar kan wees vir mense kom gee, kan ek en jy hom vertrou dat hy die beste vir ons wil hê. So as ek vir oom Jan, wat daar in die hospitaal is, aan die Here opdra, dan kom dra ek hom op aan die God, wat die beste vir oom Jan ook wil hê. En ons vertrou ons God met oom Jan. Nee, ons kom manipuleer nie vir God nie, ons kom vertrou vir God met oom Jan. Hy wil die beste ook vir oom Jan hê. Ek meen, ons het nie sy seun, ons het die bewys daarvan. Dit is God se belofte, sy seun. Broers en susters, daar's dan 'n groot verskil tussen Here, ek vertrou U, hier ek gee dit vir U en Here, hier is dit, maar hier, ek is nog nie so seker nie. Ek wil nog 'n bietjie ietsie doen om sodat ek die uitkoms kan bepaal.
En ja, as ek die Here vertrou, dan glo ek die Here kan ingryp en hy kan iets doen vir oom Jan. Want hy is God. Die tweede ding, broers en susters, die tweede ding wat ons raak hoor, as Jesus die middelaar is en nie die keizer nie. Jesus wat homself kom gee het, wat sy sondes, wat ons sondes op hom kom neem het. En Jesus wat vir ons intree by God, met dit wat hy gedoen het aan die kruis, en by ons tree hy weer in vir God. En omdat ons saam met Jesus is, een is met Jesus, broers en susters, leef ons saam met Jesus. En daarom, broers en susters, word ek en jy ook 'n middelaar, word ek en jy ook iemand wat vir God intree by mense. Ek en jy is die wat God verteenwoordig by mense. Ek verteenwoordig God by daai oomie wat nie kos het nie. Ek verteenwoordig God by daai oomie wat daar in die hospitaal lê. Ek verteenwoordig God by mense wat daar op straat lê wat weet van God maar nog nie in glo nie. Maar ek verteenwoordig ook mense by God. Wanneer ek vir hulle intree, vir hulle wat nie stem het nie, vir daai oom wat daar in die hospitaal lê, daar's mense wat in masjiene lê in die hospitaal, ek en jy ons stem vir hulle by God. En die derde ding, broers en susters, hoekom doen God wat hy doen? Hierdie grote God, hoekom doen hy dit wat hy doen? En nie weet, wat is die antwoord? Omdat God liefde is. Jesus wys ons hierdie een en enigste God waarvan Timoteus praat. Hy wys ons hierdie is 'n God van liefde. Hierdie is 'n God wat omgee. Jesus se liefde vir mense nooi my en jou uit om deur God se oë na mense te kyk. En weet wat, as ek deur God se oë na jou kyk en na jou kyk en na mense kyk, nie, dan begin ek 'n ander prentjie raak te sien. Want baie keer, broers en susters, my en jou probleem is, baie keer bid ons vir pleisters. Maar daar's dieper wonde. Ons vra vir iets, maar daar's baie meer in hierdie wonde. Here, maak hier gesond. Hierdie oomie wat daar lê, maak hom gesond, Here. Wat weet jy van al die ander probleme van hierdie oomie in sy lewe? Weet jy van sy geloofstryd waarmee hy sukkel? Weet jy van sy stryd met verwerping waarmee hy sukkel? Van sy kinders wat van hom vergeet het? Wat weet jy van hom nou eintlik, vir wie jy nou so bid? En weet jy, dis baie keer is om te sê, ek bid vir jou, is maar net my en jou antwoord om so vinnig as moontlik van die probleme weg te kom. Om so vinnig as moontlik eintlik van jou weg te kom. Ek wil nie betrokke raak by jou nie, maar ek sal vir jou bid. En hierdie, in die gedeelte sê die skrywer, weet jy wat, ek is geroep. Ek is geroep om mense te leer en hulle by die boodskap van Jesus uit te bring. Ek en jy, broers en susters, dis ons roeping. Ons wat intree vir God by mense en by mense vir God en by God vir mense. Bid ek en jy ooit vir mense se verhouding met die Here? Bid ek en jy ooit vir hulle geestelike stryd, waarmee hulle daagliks stoei? Iemand skryf in die week, om te gee vir mense, is om God se omgee vir mense op te eis, deur vir hulle, wat 'n nood het,
dit by die Here te gaan bepleit. Om te gee vir mense. Is om oor mense by God te gaan kuier. Jy is ons hou daarvan om te skinder. Hoekom skinder ons nie 'n bietjie by God oor mense nie? Hoekom praat ons nie 'n bietjie oor mense by God nie? Hoekom kuier ons 'n bietjie nie by oor mense by God nie? Om te gee vir mense, broers en susters, om deur Jesus se oë na mense te kyk, is om te vra, Here, wys U vir my. Om te gee vir mense is om nou te bid en net te bid en die hele tyd te bid vir mense. Jy, ons sê baie keer, ja, ek bid vir jou en dalk onthou ek het, maar baie keer dan vergeet ek en dan het ek in elk geval nooit gedoen nie. Om te gee vir mense is om regtig betrokke te raak in mense se lewens. Is om regtig mense te leer ken. Om te gee vir mense, broers en susters, God se omgee vir mense is waar ek uiteinde van die dag deel word van die antwoord. Ek lees in die week 'n artikel van 'n ma wat vir haar seun gebid het. Hierdie is 'n foto, dis nou 'n foto wat ek nou maar net van die internet afgetrek het, maar dit kon net sowel haar seun geseën gewees het, Kobus. Sy naam, Kobus is 17. Nie goed gegaan by die skool nie. Goed gegaan by die huis ook nie. En sy pa en ma dag en nag beklei. Verkeerde vriende. En die ma het gebid, Here, stuur vir Kobus aan 'n vriende. Here, laat hy wegkom van hierdie vriende van hom af. Laat ons net asseblief ophou beklei. En hoe meer sy gebid het, hoe erger het dit geraak. En die ma, wat is sy toe gedoen het, sy het 'n foto van Kobus gevat. En sy het met 'n foto van Kobus gesit. En dan het sy met na die foto gekyk en met die Here begin praat oor Kobus. En sy vertel hoe meer sy met die foto by die Here gesit het. Hoe meer het sy oor ander dinge begin bid vir Kobus. Sy sê, toe sy, hoe meer sy na die foto begin kyk het, hoe meer het sy dinge raak begin sien, as sy so begin dink oor Kobus se lewe, waarvoor sy vir die Here kon vra. Sy sê, sy het begin bid vir Kobus, wat sy weet, altyd so soekend is na aandag. Sy sê, sy het begin bid vir Kobus, wat sy weet, deur 'n moeilike tyd in sy lewe gaan, en soekend is na homself, na goeie selfbeeld. Sy het begin bid en dink aan al die dinge, wat in die lewe al vir klein Kobus gesê is, en wat sy letsels dit op Kobus gelaat het, en sy sê, sy het begin bid vir sy verhouding met die Here. En sy sê, hoe meer sy begin bid het, oor ander dinge in Kobus se lewe, oor nie net die pleistertjies wat sy gedink het moet opgeplak word nie. Sy sê, het sy agtergekom, sy begin al meer in Kobus se lewe belang te stel. Sy begin al meer om te verstaan. Sy sê, sy het begin deel word van die oplossing. En dan verskryf sy van hoe Kobus verander het, en in die einde van die dag, hoe Kobus 'n rol begin speel het in sy vriende se lewens, en hoe hulle lewens begin verander het, en daai vriende vir wie sy eers weg gebid het,
hoe hulle nou groot Christenvriende is. Ek lees van nog iemand wat dieselfde ding gedoen het. En toe dacht ek myself, lyk in my, dis 'n goeie ding om te doen. 'N foto te vat van iemand oor wie jy wil bid. Want die ma skryf ook, sy het ook gebid, vir haar kind wat sy ook so foto vastgehou het. Dan skryf sy, die foto het my gehelp om op my kind te fokus. Die foto het my gehelp om ander kant die oënskynlike probleme te kyk en die dinge aan die kant dit raak te sien. Dan skryf die ma, dit het my gehelp om deel van my kind se reis met sy siel te word. Ek bid vir jou. Ek bid vir jou. Volgende keer, broers en susters, as jy dit weer sê, ek bid vir jou. Dink baie mooi, wat sê jy? Want dalk as jy sê, ek bid vir jou, is dit jou uitnodiging om 'n foto te kry van daai persoon. Amen. Dit is terwyl ons so bly sit, kom ons sing saam gesing 178 en dan gaan ek vir ons gebed doen terwyl ons so bly sit en direk daarna sing ons weer gesing 278. So sit, kom ons bid saam. Here, jy is die grote God, jy is die grote skepper, dat ons dit kan waag om met die grote Here te praat. Dis net genade, Here, dat jy in Jesus na ons toe gekom het. Dat jy in Jesus ons sondes op u kom neem het, dat u in Jesus u self by ons vir ons kom wys het, dat u in Jesus nou by ons vir ons intree, en dat u die Gees in ons werk, dat ons dit kan glo, en dat u die Gees in ons so werk, dat ons daaraan kan bly vashou. Driemaal Heilige God, Vader, Seun, Heilige Gees, ons eer u die drie eenheid. Ons loof en prys u. Heilig, heilig, heilig is u, Here. Here, as ons vanoggend bid, dan bid ons, leer ons bid, o Heer. Here, ons het die geneigtheid om u te wil manipuleer.
vergewe ons daarvoor. Heer, help ons om meer en meer U te vertrou en ons probleme en alles net by U te los, want U weet wie beste vir ons. Help ons om aan vast te hou aan die kruis op Golgotha, aan die belofte van Jesus, vir ons gee dat U ons nooit los nie. Hemelse Vader, ons bid, verhoor asseblief ons gebede. Ook as ons vir mekaar bid, maar dan hoor ons ook vanoggend, as ons vir mekaar bid en mekaar se probleme aan U opdra, dat ons ook deel is van mekaar en van die antwoord. En daarom as ons vanoggend ons hartseer aan U opdra, elkeen se hartseer, dan bid ons ook dat U ook ons harte en ons hande en ons oë en ons alles sal oopmaak, dat ons waarlik betrokke sal wees by mekaar. Seën U vir ons, Here. In Jesus naam. Amen. Staan en sing ons slotsang, gesang 449.
Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede beantwoord en julle sy vrede gee. Amen. Dankie broers en susters dat jy vanoggend hier was. Kom drink asseblief tee en koffie saam met ons. Onthou uit die Vader Hans se gesprek hier agter en dan vanmiddag 5:00 se gesprek oor die visie van die gemeente. Gaan in vrede broers en susters.